So welcome to everyone here this morning. Is there any person here this morning that cannot understand Afrikaans at all? Anyone? Leef hulle hande op dat hulle nou die salwing kry van die Heilige Gees. Can I ask that you will translate there, please? I think there's about two persons that have indicated that they cannot understand. So, soos Marina gesê het, vriende, 17 jaar gelede, December maand 2003, is gemeenskapskerk gebore, en ek sê dit onomwonde deur die wil nie van 'n mens nie, maar deur God. Want die vrug wys, prys die Here daarvoor. En, ja, ons het 'n hele paar dienste gehou, vir die van julle wat nie weet nie, destyds in die skoolsaal by Deanside, so ons moes stoele uitpak op 'n saterdag aand, ons moes klank opslaan, dit was 'n heerlike bedryf gewees, en ons kyk vanoggend terug, en ons is dankbaar in ons harte, teenoor die Here. Jackie, wil jy nie vir ons so paar foto's opsit, is daar klank bo? Kyk gou daar achter jou, François, daar sê, Jackie, wil jy nie gou vir ons so een of twee foto's opsit nie? Ek gaan nie vra wie die plek besoek nie. Hoe? Dankie, gaan so 'n bietjie aan. Disco bar. Dis die vooraangang. Wie onthou dit? Bees? O, oh, ek was daar. Ek bely. Dis die ou auditorium met die ou stoele en toe voordat dit gever was en dat was nog nie geterrasseer hierso nie, toe dit so gelyk. Hierso staan ons vriende uit Bhutan uit hierso, baie spesiale oomblik gewees. Awesome. Daar is ek 'n paar kilogram ligter. Deur die jare het ons verskillende decors gehad met gel-esse wat ons aangebied het en as 'n ou so vinnig kyk, ek kan ou van dit onthou. Beautiful. Daar is hy. 10 jaar gelede. Awesome. Prys die Here. Daar is hy. Nou, vriende, gewoonlik het ons hier die gewoonte gehad om met hierdie diens aan die einde van die jaar, dis ons feesgeleentheid, om allemaal wat gedien het vorentoe te roep en 'n chocolate of 'n blommiekie of iets te gee. Ons gaan dit nie vandag so doen nie, maar ons wil nie nalaat vanoggend om opreg dankie te sê vir elkeen wat hierdie jaar gedien het nie. En jy weet wat dit beteken om te dien. Dit beteken ek gee van my tyd. En ek doen dit vir mense wat ek nie altyd ken nie. En miskien ook nie van hou nie, Johan. Ek kyk vir Johan hier voor. En julle het hom al baie gesien daar. Op 'n oggenddiens staan hy. En hy security. Hy sorg dat die voertuie deurgaan. En ons sit hier so gemaklik. Nou ons geniet die diens. En vir elkeen wat in hierdie jare gedien het. Of jy in die band is of jy tee geskink het. Waar ook al jy jouself gegee het, baie, baie dankie. Dit is eintlik 'n opdrag van God af. Ek moet nie eintlik dankie sê nie, maar ons wil erkenning gee vanoggend daarvoor. Vir elkeen wat in hierdie jaar 'n positiewe bydrae gelewer het, wil ek ook dankie sê. En wat beteken dit? Dit beteken ek is betrokke by my gemeente. As ek iets sien, en ek is besorgdhouer, dan kom deel ek dit met die bestuur. Dis 'n positiewe bydra. Dit beteken ek staan nie afhanklik en ek kyk die ding van 'n kant af en ek oordeel nie. Dit beteken ek raak betrokke. Baie dankie. Vir elke persoon wat in hierdie jaar gebid het. Daar waar niemand jou sien nie. Vir die leierskap van hierdie gemeente. Vir iemand, vir 'n broer of vir 'n suster. Vir ons as 'n
as 'n liggaam van Christus, baie, baie dankie. En ook laastens, vir elke persoon, wat in hierdie jaar gesaai het finansieel, gesaai het met jou tyd, gesaai het om 'n kospakkie te kom afgee, ons kan nie sonder dit nie, vriende. Ons kan nie 1 of 2 mense, 700-800 mense bedien nie. Dit is onmoontlik. En dit maak die lewe 'n fees. As mense inkoop en as mense bereid is om te saai, van myself te gee, van my kamfer te gee. Prys die Here daarvoor. So, ek wil ook baie, baie dankie sê, Toby en Magda, Jack en Karina, Marilise is nie vandag hier so nie, Juda, Marika, vir ons personeel, vir ons skoonmakers, baie, baie dankie. Dankie dat julle 'n hart het om te dien. En ek bid so dat ons gemeente so sal wees, dat jy nie begeerte sal hê om gesien te word nie, maar dat jy begeerte sal hê om gesien te word deur jou hemelse Vader, nê? Dat ons diensbaar sal wees. Baie, baie dankie vir elkeen van julle. Baie dankie. So, ek hoop nie ek het iemand uitgelaat nie. Ek glo elkeen is deel daarvan. En ja, toe ons 17 jaar by mekaar kom en ons sê, nou moet ons 'n naam kies vir die kerk Naftal toe, het ons nie lang gedink nie. Ek moet eerlik vir jou sê, dit het baie natuurlik gekom. Walvisbaai gemeenskapskerk. Ander kan die treinspoor en dis kan die treinspoor. Ander kan die brug en dis kan die brug. En Jackie, kan jy vir ons daai eerste slide opsit? Of moet ek kom van hierdie kant af? Ons wil graag 'n gemeente wees vir die gemeenskap. Kry jy hom? Nee, ek soek die skrifte, daai eerste slide. Ons is nou daar. En dit kom nie uit my uit nie. Ek het dit gekopie-paste van die internet af. The idea of community comes from the sense of responsibility we have for each other. In the Bible, God encourages us to take care of our brethren while following the word of the Lord. En so vanoggend kan ek nie hier staan en sê, ek weet van Jan, maar van Jan wil ek niks te doen nie. Hy is nie deel van my nie. Dis nie skriftuurlik nie, vriende. Die Here Jesus het dit so bedoel, dat die liggaam, alhoewel verskillende dele en lede, tog goed aan mekaar gevoeg is. En ek verstaan dit baie duidelik, en ek sien dit, en ek is ook skuldig daaraan somtyds, dat die oor en die oog nie altyd hou van die tone nie. Want die tone is daaronder en hulle stink. Ek is net so altyd so, jylle sien waarom ek op pad is. Maar toch besef die oog en die oor nie altyd, hoe nodig het ons die tone hieronder nie. Ons gaan dalk iewers hulle baie nodig hê. Vriende, so ek wil vanoggend so 7 skrifgedeeltes met jou deel, as ek mag. En ek glo, dis die hart van die Here vir ons as 'n gemeente vanoggend en as ek gaan praat vanoggend en ek gaan reguit praat, wil ek gat hê dat u moet voel of ervaar dat ek beklei nie, Naftal. Ek sê maar net, ek deel die woord van die Here vanoggend. So, kom ons lees saam, ek het dit hierdie keer opgesit vir die Engelssprekendes ook en daar sê, die eerste skrif kom as jy 'n notas wil maak uit 1 Korintiërs 1 van vers 10 en ek gaan lees, dis uit die
New International Version. I appeal to you, brothers and sisters, in the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly united in mind and thought. Wow, dit moet 'n awesome plek wees, Jenny, om daar te wees. To be united in mind and thought. Ek doen 'n beroep op julle almal, broers, in die naam van ons Here Jesus Christus, om eensgesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees nie. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging. Weereens, hier skryf Paulus vir 'n tipiese gemeente. En hy sê, dis die hart. Dis die hart van God vir sy gemeente, vir sy bruid, vir die liggaam. So, gemeenskapskerk, hoe doen ons? Hoe doen ons op hierdie punt? Kan ek vanoggend vir jou 'n guns vra? In die naam van Jesus. Stop die geskinder. Stop in die naam van Jesus. Die kinders wat vanoggend hier is, luister vir my. Waar is die kinders? Steek julle hande op. Jonk en oud. As jou pa en jou ma skinder, dan gaan staan jy voor hulle en jy sê, stop die geskinder. Mans en vrouens, dit gebeur so maklik. Ek oordeel niemand nie. Vanoggend praat ek met myself. As jy agterkom, jy is besig met 'n gesprek. En die Heilige Gees oortuig jou. Dit waaroor jy hier praat. Dan sê hulle vir mekaar, stop. Stop. Die skrif praat oor eenheid in 'n liggaam. Wanneer ons vir mekaar praat, wanneer ons oor mekaar praat, dan bring ons nie eenheid nie. Dan skeer ons uit mekaar. Dan verskeer ons mekaar. So 2 maande terug sit ek in my kantoor, in die middel van die dorp. En ek hoor 'n commotion buitekant. Ek hoor vrouens gil in die straat. En ek stap uit. En so skuins oor kan die pad, het 2 rondloophonde, 'n ander hond gegryp. Maar een was het van die bull terriers gewees. Dit was baie traumaties gewees. Die mense het hulle gespuit met water. Van die ouens het hulle met harke en besems geslaan. Daai 2 honde het die ander hond vrek gebyt. Hulle het vir hom verskeer. Verskeer, 'n lelike prentjie. Is nogal ontstellend om dit te sien, vriende. Ek in my kantoor gekom en ek het regtig gevoel of ek wil begin huil voor die Here. Want dis hoe ons is. Ons is soos honde wat mekaar somtyds wil verskeer. In die naam van die Here, stop dit vanoggend. As jy wil praat oor iemand, dan is my aanbeveling vanoggend, gaan na die persoon toe, Naftal. As ek jou toe nagekom het, dan praat jy met my. En ons 2 sorteer dit uit. Amen. Amen. Prys die Here. Kom ons gaan aan. Die 2de skriffie van 7 skriffies is in Kolossense 3 vers 13. Bear with each other and forgive one another if any one of you has a grievance amongst someone. Forgive as the Lord forgave you. So mooi. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander een het. Soos die Here julle vergewe het,
moet julle mekaar ook vergewe. Ek dink ek het een geskiep. Maar kom ons hanteer hierdie ene. Om te vergewe, vriende, is nie altyd maklik nie. Amen. Wie het al vergewe en dan kom jy agter as jy die persoon sien, dan is jy eers kwaad. Hoe werk dit? Hoe sit 'n ou op jou knie en jy sê, Here, guilty as charged. Ek vergewe hom, Here vergewe my. Dan loop jy daai ou in Shoprite raak. As jy vir hom sien, dan kyk jy waar is 'n stuk botter of iets om hom mee te gooi. Partykeer is vergifnis 'n maklike ding, dis 'n once-off besluit, maar partykeer is dit 'n proses. I have to commit to forgive until it happens inside of me. Wat ek agtergekom het is, ek moet vergewe ter wille van myself. Nie ter wille van die ander ou nie, ek vergewe jou ter wille van myself, want ek wil los wees van 'n ketting wat my vashou. Amen. So kies om nie jou hart te verhard nie. Kies om nie jou hart te verhard, dis moeilik. Hoe doen ou dit? Is dit menslik moontlik? Behalwe dat dit 'n opdrag is van God? Ons moet bid vir mekaar. Ek het agtergekom as ek begin bid vir die ou waarvan ek niks hou nie. Op 'n dag dan kom ek agter, maar nou begin lyk ek om 'n bietjie meer. Ek gaan terug na die skrif toe in 1 Tessalonisense wat ek geskiep het. Net nou 1 Tessalonisense 5 vers 14. And we urge you, brothers and sisters, warn those who are idle and disruptive. Encourage the disheartened. Help the weak. Be patient with everyone. Dit is moeilik. Ons druk julle op die hart, broers. Wys die leegleers onder julle tereg. Praat die kleinmoediges moed in. Help die swakkes. Wees met almal geduldig. Wie is baie geduldig hier? So, net 'n waarskuwing, as jy bid vir geduld, gaan die Here vir jou 'n toets stuur vir geduld. Ek dink vanoggend is die klem hier op hierdie skrif op bemoedig mekaar en ondersteun mekaar. Vriende, die Here het ons vir mekaar gegee. Of jy nou hou daarvan of nie. Ek weet. Dis soos 'n familie. Jy moet hulle lief hê. Partykeer hou jy meer van jou vriende as van jou familie. Die Here het ons vir mekaar gegee. Kom ons bemoedig mekaar. Kom ons ondersteun mekaar. Daar's geen groter werk as dit nie. Dis nie 'n glorified job nie. Om mekaar te ondersteun en mekaar te bemoedig nie. Dit is om die beste te glo in die ander persoon, al val hy 10 keer om te gaan sit en sê, Boeta, kan ek bid vir jou? Dis op my hart, ek is hier, ek wil met jou gesels. Baie voor die hand liggend. Ons gaan na Galasiërs 6 vers 2 toe, julle sien ek doen net een vers op 'n slag. En carry each other's burdens, and in this way, you will fulfill the law of Christ. Eenvoudig, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Dra mekaar. Julle albei. Kom Naftal, sit daai papiertjie neer. Naftal, tel daai man op en dra hom vir my asseblief. Naftal. Naftal. Naftal om. Naftal. Naftal asseblief. Kom, kom gemeente, help hierdie man is swaar. Kom Naftal, dra. Oh. Hy is swaar.
Wel dan, kom eens geef hom aan. Ek wil julle geswitch het. Ek wil gehad het. Vrienden, om elkaar te dra. Is nie makkelijk nie. Of om een ander ou se bagasie te dra, is nie makkelijk nie. Maar as jy sy bagasie dra, dan draai jy dit. Dan kan jy sê, Willem, kom vat bietjie die ou se voet hier in Christus, dan draai jy. Ek nooi jou vanoggend, ek daag jou uit. Dat is niks so lekker in die lewe, as om te gee nie. Ek weet, ek het vir julle gesien, daar is ouens wat al klaar hulle kersinkopies gedoen het. Die lekkerste is om vir iemand iets te gee, sonder om, sodat jy weet, hy kan vir jou niks teruggee nie. En so dra ons mekaar se laste. Dit moet nie moeilik wees nie. Om mekaar se laste te dra, beteken ek is nie net bewus van myself nie. My ingesteldheid is buitenkant. As ek met hulle gesels, en ek connect met hulle, wil ek sê, Here, wat gaan hier aan? Here, wat is die hart vir hierdie broer? Miskien gee die Here vir my 'n woord van bemoediging. Maak nie saak wat het is nie. Kom ons dra mekaar. Romeine 12 vers 5. Ons maak amper klaar. So in Christ, we, though many, form one body, and each member belongs to all the others. So is ons allemaal saam een lichaam in Christus, en elkeen afsonderlik lede van mekaar. Kan ek vraag, wie voel vanoggend nie lid? Wie vanoggend is so dood eerlijk? Niemand gaan vir jou gooi naar die nie. Wie voel vanoggend nie deel van die lichaam nie? Steek jou hand op, Luther. Dankie vir jou eerlijkheid, brother. Daar is nog een dochter daar. Kijk, na die diens, gryp julle die man, julle druk vir hom, en julle soen hom, en julle laat verstaan hom, jy is een deel van die lichaam, en ons het jou nodig, en ons het jou nodig. Maak nie saak hoe jy voel nie. Dit maak nie saak hoe jy voel, jy is een deel van die lichaam. Whether I like it or not, weet jy hoekom? Want Christus Jesus is die hoof van die lichaam. Klaar. As hy wat die hoof van die lichaam is, wat homself gegee het vir my en jou, wie is ek om te kies? Wie is ek om myself bo ander te stel? En daarom moet ons na mekaar vanoggend kyk en sê, ek aanvaar jou. Ek aanvaar jou. Ek aanvaar jou met die liefde van Jesus. Dit beteken nie, ek en jy gaan altyd saamstem nie, my broer. Dis glad nie waar dit gaan nie. God sê drie goed. Hy sê, ons het mekaar nodig. Hy sê, ons mag onsself nie onttrek nie. Wat gebeur met jou lichaam as 'n gedeelte van jou lichaam homself onttrek van die rest van die lichaam? God sê, ons het mekaar nodig. God sê, jy mag jou nie onttrek van die lichaam waarvan hy jou 'n lid gemaak het. En derdens, God sê, ons behoort aan sy lichaam. Hierdie gemeente behoort nie aan Tobinel, aan Jacques van Vieren, aan enige iemand nie. Hierdie gemeente is geplant deur God vir 'n seisoen soos hierdie, sodat 'n gesonde liggaam 'n verlore gaande wêreld kan bedien en sodat siele gered kan word. 'n Gesonde liggaam. Maar die liggaam moet gesond wees. Elke deel moet daar wees. Elke deel moet opdaag. Dit is baie eenvoudig. Tweede laaste skrif, Johannes 15. My command is this, love each other as I have loved you. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend.
dis my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief het, lief gehad het. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Jou lewe gee. Ek kan nie sê nie. Dit's 'n tall order. Dis liefde, vriende. Hierby kan ons nie verbykom nie. As ek bereid om my lewe te los, af te lê, vir iemand, miskien vir my vrou, miskien vir my kinders, maar vir 'n vreemde, vir 'n broer van 'n suster in hierdie liggaam, waarmee ek miskien nie so gekonnek voel nie, het ek lief. Is dit lippetaal, of is dit binnen my hart? Is dit die waarheid? How do I love? Unconditional love. Ons sing 'n liedjie, ek aanvaar jou met die liefde van ons Heer. Hoe kan ek jou lief hê as ek jou nie aanvaar nie? Hoe kan ek neerkyk op jou, die oor en die oog? Hoe kan ek neerkyk op die tone hieronder en voel, maar ek wil nie so laag afdaal na julle toe nie en sê, maar ek is lief vir julle? Dan lieg ek. So dis die opdrag. Wees lief. Vir hom en vir haar, net soos wat hy is. Amen. Dis hoe God my lief gehad het. Hy het sy lewe gegee, toe ek dit nie waardig was nie. Toe ek ver weg was van hom. Ek sluit af met die laaste skrif. En in Filippense 2 van vers 3 tot 5. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather in humility value others above yourselves. Not looking to your own interest, but each of you to the interest of the others. In your relationship with others, have the same mindset as Christ. Daar kom het weer deur. Moenie iets doen uit selfsug of ydle eer nie. Maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie elkeen sy eie belang omsien nie, maar elkeen ook na die ander sinne. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus was. Ek sluit af. Sien om na mekaar. Kyk uit vir mekaar. Beskerm mekaar. Daar hy prentjie van hy honde. Dis nie die liggaam van Christus nie. Ek en jy moet so verhouding hê met mekaar, dat as 'n verlore gaande wêreld na ons kyk, daar 'n diepe begeerte binne hulle sal wees, om deel te wees van die liggaam van Christus. Anderster is ons besig met 'n valse godsdienst. Lyk ons nie na die beeld van Jesus nie. Die musiekbediening kan vorentoe kom. Ons is aan die einde van 'n jaar en daar's 'n klomp ouens wat bietjie gaan rus. Hier's my uitdaging vir oggend. Vir elkeen van jou, of jy 'n besoeker is vir oggend, of jy lid van hierdie gemeente is of nie. Uitdaging nommer 1 is connect. Connect with someone. Dis 'n groot gemeente. Ek daag jou uit, connect met iemand in hierdie gemeente. As jy nog nooit het, as jy nog altyd ingestap het en uitgestap het. Almal is nie altyd so introvert soos ek en skaam nie. Maar ek challenge jou vanoggend. Moenie vandag jy uitstap nie, connect met iemand. Daar's iemand wat jy gekyk het en wonder wie sy, wat stap vanoggend na die persoon toe sê, weet jy wat, ek wil. Maar moenie net connect nie. In hierdie seisoen wat voorlê, challenge ek jou. Daar's baie eensame mense. Dis nie net weduwees en ou mense nie. Vriende, daar's eensame mense hier tussen ons.
wat smag na een connectie, wat smag na aanvaarding, wat smag na een oproep, wat smag na een kuierkie. Nou die aand, by die huis kom, toe sit Chris en Marisa daar, koffiekie gedrink. Dit was lekker geweest. Laat in die aand. Het was lekker. Connect met iemand wat jy lanklaas mee gekuier het. My tweede uitdaging is, pray for someone. Moenie net connect nie, bid vir iemand. Here, as ek vanavond in my bed lê, hoekom dink ek skielik aan Henny Stroevig? Here, wat is dit met hierdie ou? Hoekom is hy in my gedagtes? Here, wat wil u vir my sê oor hom? Ek wil intree vir hom, terwyl ek aan hom dink, wil ek op my knieën val, sê, Here, seën hom. Bewaar hom, vergroot sy grondgebied. Connect met mense en bid vir mense. Het gaan ons soveel ryker maak. En die derde een is, gee jouself, give yourself. Geen groter voorbeeld het ons, as die een voor wie ons ons knieën buig nie. Jesus Christus, wat homself gegee het as een losprys, sodat ek en jy, broer en sister, vanoggend kan sit en as een lichaam met mekaar kan connect, want hy het alles gedoen. Gee jouself. Waar mense jou sien, waar mense jou nie sien nie. Bid, connect. Moet nie so selfsugtig wees nie. Ons het een lewe en hy gaan so verby, moet dit nie mis nie. Die Heere rig jou op vir 'n tyd soos nou. Ek kyk na die jong mense vanoggend hier. Julle lewe in 'n awesome tyd. Ons ou mense wil weghardloop vir hierdie goed. Maar God rig julle op. Julle is 'n nuwe generasie met nuwe idees, met nuwe tegnologie, met 'n hart wat brand vir God, wat 'n verskil gaan maak. Onverskrokke, don't shy away, engage. Ons gaan afsluit vanoggend met 4 lofliedere. Hoekom? Want ons is dankbaar. Ons is dankbaar, ons kan terugkyk. En ons kan sê, Here, meer as alles kies ek vanoggend om myself te gee vir U. Meer as alles kies ek vanoggend ten spyte van my omstandighede, ten spuite van my kombuiskas, ten spuite van my leë vrieskas, ten spuite van my leë bankrekening, wat het ook al mag wees, ek kies vir oggend om U te aanbid, en ek kies vir oggend om my oë af te haal, op wat jy doen, en wat jy doen, en wat jy doen, en wat jy doen, en ek kies vir oggend om my oë te sit, op die begin en die volëinder van ons geloof, sy naam is Jesus Christus. So ek daag jou vir oggend uit, en dan bly ek stil. En hierdie 4 liedere, so het vanoggend voordat ons geoefen het, het hierdie span hier deur gestap en ons het gesalf. Ons het gebid deur hierdie plek. As die woord van die Here vanoggend met jou gepraat het, wees gehoorsaam. Wees gehoorsaam. Moenie bly sit waar jy sit nie. Hey guts, man up. Staan op. As jy moet vergewe, ek gee nie om of jy hier kom kniel nie. Ek gee nie om of jy na die broer te moet stap en vir hom in die oog gaan kyk en sê, ek is jammer, ek het jou te nagekom nie. I don't care. Because church is a messy place. It gets messy sometimes. Maar wees gehoorsaam vir oggend. Vader, ek bid dat wanneer ons in die einde van 'n jaar kom en ons kyk terug en ons besef, Here, dis net U guns, dis net U genade wat ons hier gekry het. Dat ons niks het om oor te roem nie. Ons het niks uit onsself waaroor ons kan brek vanoggend nie. Al wat ons het is U guns en U genade en U getrouheid en U commitment. Daarom kies ons vanoggend om opnuut ons self te draai na U toe, om ons self opnuut te gee in gehoorsaam.